Goed, nou sê ons weer vir die mense goeiedag. Is weer ek en hierdie prachtige jong dames. Haar naam is Catherine. Sy is een programmeerder hier by ons, maar sy kom uit een familie uit met baie ondervinding ook met besigheid. So, ek het daar speciaal gesteel vir die, want ons gesels lekker, sy is nie stupid nie. Sy weet waarvan sy praat. Catherine, sê gou weermiddag of dag vir die mense, ons weet nie hoe laat is het by hulle nie. Dag sy mense, hallo. Oké, mense, ons het nou, die vorige een het ons gepraat van die probleme met advertenties en hoe om nieuwe besigheid te kry. Nou, Catherine, daar moet maniere wees, en ons het, ek wil net weer onderstreep, ons hele aanslag is om vir mense te kry om bykie buiten die box te dink, om anders te dink, om ander oplossings te soek. Ja, nie altyd baie makkelijk nie, maar dit help een mens op einde van die dag. Ja, is rarig moeilik, want jy weet, soos ek sê, het is redelijk makkelijk om een besigheid te vat en daar te gaan sit en kyk wat aangaan, maar soos ek sê, het is dier. Dit is so. Nie, allemaal kan bekostig nie, en so, ons moet saam dier die ding gaan. Maar ek sê weer, en sommige hier aan die begin, die idee is om iets te skep, een platform te skep, wat ons met mense kan communikeer, en waar ons raad kan gee, en ander mense raad kan gee, en ons ook by hulle kan leer. Ja. Ons is nie al wetend nie. Natuurlijk nie. Ons probeer maar allemaal saam die ding doen. Maar uit ons ondervinding, die ene wat met baie pla, mense maak nie gebruik van wat hulle het nie. Ja, alhoewel hulle baie het om mee te werk. Ja, ja. So Kersen, jy het mos, as jy in die besigheid is, het jy mos klante of klante, of jy professioneel is of wat, maar jy het klante. Ja. So jou groot ding wat ons een bietjie later ook gaan bykom is, my klante moet tevrede wees met jou en jou vertrou. Ja, dit is rarig so. Ons gaan nou een bietjie daar oor gesels. Mm. En om by jou klante te begin, om besigheid te genereer is, denk ek die makkelijkste. Ek weet, mense gaan nou sê, en ek in die vorige, in ander podcasts sê ek het ook, dit klink na baie werk. Ek wil hier mense met ons span daar oor. Definitief. Want ons is in die technologie. Ons weet hoe om dit te hanteer, en ons sal die mense verduidelik. Ons sal daarby kom. Mense moet net eers nou die principe verstaan. Ja, en net jy moet oopkop bly, net hoor wat gesê word. Ja. Jy moet met jou klante communikeer. Definitief, dit is die basis van een goeie besigheid. Ja, en nou die groot ding, die eerste ding waar ons nou by kom, hoekom mense dit nie doen nie, hulle het nie een databasis van hulle klante. Ja, dit gebeur, ongelukkig. En een databasis, ek weet klein besighede kan die programmeerders bekostig nie so ontspan. Ja. Dit is nie asof ons nou vir julle gesê, ons gaan nou vir julle programme skryf en julle gaan ons groot geld betaal. Nou, maak nou maar gebruik van Excel eers, of enige spreadsheet. Is een goeie begin. Ja, is een goeie begin. Ons programmeerder is nie oor enthousiasties oor spreadsheets nie, maar ons gebruik het ook baie om sekere dinge te doen, en elke ding het sy plek. Ons sal later bykie praat hoekom een mens nie te veel met spreadsheets moet doen nie, maar Excel het baie moeite gedoen, en Excel het wonderlike goed, en mense kan rarig een bykie gaan kyk op YouTube en kyk wat hulle vir hulle self kan skip. Ja, en ek ben, as daar een behoefte is, praat, ons gaan gesels daar oor. Ons gaan gesels, ons het baie idees. Ons het, ja. En wat ek nou nie vir die mense gesê het nie, en ek dink ek het in vorige podcast gesê, jy sal het baie goed ontwikkel. Soos jy weet, daai goed lê daar, ons het maar toegemaak om, weet, het is mens moet het onderhou ook. Ja. En soos wat ons aangaan, so praat ons met die mense en ons kyk, ons besluit slaan, wat moet ons oopmaak en wat moet ons nie oopmaak nie. Ja, wat kan baat, wat kan help. So ons kan mense baie help daarmee. Nou, hoe kry jy nou mense se e-posadresse? Hopelijk op een baie diplomatische manier. Ja. Want nou nie mense afskrik nie. Ja. Want die oomblik as jy gaan vraag vir e-posadresse en goeders en telefoonnommers onnodig, gaan die mense vir jou, gaan mense begin dink, jy gaan nou spam. Ja, spam is gewoonlik die grootste probleem. Ja.
en ons spam nie. Dit is een ding wat mens nie doen nie, jy spam nie. Jy moet een rede hê hoekom jy e-pos vir iemand stuur. Ja. Om hulle bewust te maak van speciale prys wat jy besigheid ja, het. Of, ja, enige rede, ja. Maar dit moet een goeie rede wees. Ja. En daai wat jy nou genoem het, is een baie goeie rede. Mm. Want dat jy een speciale aanbod, maar jy plak het voor op jou winkel bijvoorbeeld, en niemand weet rechtig daarvan, ja. So jy kry nie, jy kry inloop kliënte, maar wat van jou kliënte? Ja, jou maar, normale maandelikse kliënte, of ja. Jou wekelikse kliënte, dan kom hulle uiteindelijk by jou winkelkie uit, en sê hulle, ek het nie geweet die ja. Speciale prijs was daar nie, kom het jy my nie laat weet nie. Ja, ja. Ja. En jy sien daar, wat Catherine nou daar sê, is al klare rede om vir die mense te sê, hoor jy so, gee toch net vir my jou e-posadres, ek gaan nie spam nie. Ons het van tyd tot tyd speciale aanbiedinge en ja. Goeders, en wat ons jou laat weet, dat jy voordeel kan trek daar uit. Ja. Dan, die heel belangrikste ding in besigheid, mense, ek kan dit nie genoeg beklemtoon nie, dis vertrouwe, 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 en ek kan aanhou om te sê vertrouwe. Dit is waar. As jy nie mense, as mense jou nie vertrou nie, en dan het jy probleem. Mm-hmm. En Catherine, jy weet ook nog uit ondervinding, jy gaan nie sommer vir iemand sê, hoor jy, ek vertrou jou nie. Nee, jy gaan net stil bly, net ja. Nooit weer van hulle diens gebruik maak nie. Ja, die ander probleem is, jy gaan vir ander mense sê, moet nie daar gaan karren. Natuurlijk, ja. Want jy wil ander mense beskerm, wat hulle nie ook so blaukie loop, soos wat jy geloop het nie. Ek het al een paar vieslike goed ondervind, ja. En ek moet sê, so ver as wat ek gaan, maak ek seker ander mense trap nie diezelfde gat nie. Jy gaan net op Facebook sit nie, want hulle kan jou dag vaak. Glad nie. Ek wil het net nie ingooi, want mense doen dit. Asseblief mense, bly weg van die ding af. Nee, die is nie om ander mense swart te smeer nie, maar is net om mense te beskerm. Die ding is, die goed is naamskending. Ja, en niemand. Het is beide krimineel en beide civiel. En as jy nou dink, jy maak een ouse naam sleg en hy dagvaar hou, jou behoort jy voorbereid te wees en dan 50.000 rand per dag kan betaal, want dit is hoge rechtshofsake. So bly asseblief weg daarvan. Ja. Maar vertel jou vriende, beskerm hulle.